Ek dink altyd is nogal belangrik vir mense om te verstaan dat dit nie net kap bome af en brand dit is nie. Daar's regtig 'n doel daarin ook. En die belangrike ding is as jy boom uitgehaal het, moet jy weer een plant. Ja, okay. So in steede van daai dennenboompie, plant 'n inheemse boom. Weet jy wat is ons landse boom? 'n Geelhout. Kan ons 'n geelhout plant? Sal hy groei? Hy sal hy groei. Sal jy 'n geelhout plant? Ja. Net so vir jou, Poppie. Okay. Dankie. Baie dankie. Alright. Jo. Hoe klink 'n glas water nou? Baie lekker. Okay. Ek dink ons verdien dit. Ek dink ons verdien dit.